Pensioen, medies, onbekostigbaar vir jou. Ek is maar net 'n gewone ou konstruksiewerker in my eie besigheid. Hier is ons nou besig om hier verbouings te doen en te breek. En ek wil gou met jou deel. Omdat ek 'n besigheidsman is, kyk ek altyd uit vir nuwe ventures, nuwe plekke om my geld te maak, nuwe maniere om my geld te maak. En ons tye waarin ons vandag lewe, het nou elke sent nodig wat ou kan kry. Nou ja, ek is maar Rudy en ek bly op 'n klein dorpie, eintlik maar meer 'n plaasgemeenskap op Stofberg in Mpumalanga. En ek ry Pretoria toe en oral waar die werk my heen vat, waar ek maar 'n rand of twee kan maak, maar ek is op 'n plek waar, jy weet, ek weet nie of jy al so gevoel het nie. Miskien het jy al, dat jy voel, jy weet, jy werk jou stert af, ja, jy is besig en jy werk jou stert af, maar hey, you just don't make it. Jy maak net nie ends meet nie. En dan moet daar 'n mediese fonds bykom en jy moet nog pensioen hê. Ek is amper 50 en ek het nie 'n pensioen nie. Omrede ek vir myself werk, is daar nie 'n pensioen op hierdie stadium beskikbaar nie. En ek moes my eie planne maak. So ek het vir my digitale bemarking besigheid gekoop wat vir my geld invorder en geld maak terwyl ek kan doen waarvan ek hou. Ek is mal oor die konstruksiewerk, hou daarvan om te bou en te breek. Dis vir my lekker om te sien hoe 'n ou 'n rouplek vat en jy maak iets nuuts daaruit. Vernuwing. Ek like it. Dis baie mooi, baie baie nice. Maar vandag wil ek vir jou kom vra. Hoe maak jy? Wat is jou planne? Wat is jou planne met pensioenfonds? En ek kan nie, almal van ons kan nie werk tot ons 80 is en doodgaan nie, maar daar moet tog 'n voorsiening wees. Hoe maak mens met medies? Ek het nou die dag een van my voortande gebreek en jy weet, ek sit op 'n plek waar ek kan hom nie vervang nie, want ek het net nie die ekstra geld om dit te doen nie. Maar met hierdie digitale bemarker besigheid, Jesus, man, dit gee vir 'n ou hoop, man. Dit gee vir 'n ou weer, daar's 'n uitweg. Daar's nog 'n manier om iets te verdien sonder om my tyd te vat. Want jy sien, as 'n konstruksiewerker, al wat ek het om te verkoop, is twee goed. Ek kan of my tyd verkoop, of my skills. En al twee van daai goed loop hand aan hand. En sonder tyd het ek nie geld nie. Maar met digitale bemarking, met hierdie besigheid wat ek nou begin het, het ek nie nodig om 'n voldag in te sit nie. 2 ure 'n dag is genoeg. En hierdie ding hardloop in die agtergrond. En die produk wat ek aan jou wil verkoop en wil voorstel is, dis 'n klaar opgestelde produk. Die website word vir jou gedesign. Dit is 'n plan wat werk. Dit is nie 'n ding wat mens wonder hoe werk dit nie. Dit werk reeds. Ek is nie die enigste een nie. Daar is soveel ander van ons in Suid-Afrika wat getuienis het van hoe dit werk. So ek wil vandag vir jou net dit vra. Hoe maak jy? Sit jy miskien op 'n plek soos ek waar medies en pensioen soos 'n swaar byl op jou kop lê? En ek wil vir jou vandag sê, as jy daar sit en jy is bereid om op te staan en te sê, weet jy wat, ek gaan iets anders doen. Ek gaan hierdie ding najaag. Ek gaan 'n verskil maak vir myself. Kom net op hierdie video. Pensioen. Kom net op hierdie video. Medies. En ek kom terug na jou toe. Mag jy 'n geseënde dag hê.